Goeiemôre vriende, baie welkom by ons oordenkings uit Sherwood gemeenskap. En dankie dat u op hierdie manier inskakel by ons. Dit is ongelooflik. Baie dankie vir mense wat moeite doen om ook mense aan te moedig en hulle name op die WhatsApp groep te kry. Dit nog meer mense dit kan ontvang. Dit is baie special. Is altyd lekker om by iemand te hoor. Oor het hom asseblief sit my naam op by die groep. Dankie vir elkeen wat 'n aandeel daarin het. Dankie dat jy so tyd vat om hierdie te luister. Ek hoop dat vanoggend se boodskap 'n regtig aangrypende, hartsveranderende boodskap vir jou is. Ek dink vanoggend se boodskap is soek jy van die mees aangrypende vergewenstekste in die hele Bybel. Daar is nie 'n sterker beeld wat jy gaan kry nie. So as jy ook weet, soos wat ons veronderstel is om te weet, dat ek en jy 'n roeping het, dat ons elkeen met 'n roeping leef vir God, maar dat as gevolg van iets wat jy in jou verlede gedoen het, iets wat jou pla, iewers voel jy minder waardig vir hierdie roeping. Iewers voel jy, maar ek kan nie dit doen nie, daar is te veel sonde, Ek het te veel foute, ek het te veel sonde in my lewe, en ek het te groot gesondig, ek is nie meer werd om hierdie werk te doen vir die Here nie. Dan is hierdie teks baie spesiaal vir jou. Ook somme van enig iemand anders wat dalk worstel met skuldvergifnis, en om die Here se vergifnis te aanvaar en te beleef. Wil jy moet jy inleef in hierdie visioen wat Sagaria sien in Sagaria 3. Kom ons lees Sagaria 3. Die Heer het my gesig laat sien. Ek het die hoëpriester Yeshua voor die engel van die Heere sien staan en regs van hom het die Satan gestaan, besig om Yeshua aan te kla. Die Heer het vir die Satan gesê, ek sal jou straf, Satan. Ek wat Jerusalem my woonplek gemaak het, sal jou straf. Hierdie man is soos 'n stuk hout wat uit die vuur gered is. Yeshua het klere aangehad wat liderlik bevuil was. Hy het daar voor die engel gestaan en die engel het vir sy helpers gesê, trek uit die liderlike vuil klere van hom. Vir Yeshua het hy gesê, ek het jou oortredings vergewe en ek gaan vir jou skoon klere aantrek. So, ek het jou oortredings vergewe en ek gaan vir jou skoon klere aantrek. Toe sê ek, hulle moet 'n skoon tulband op sy kop sit. Hulle het die skoon tulband op sy kop gesit en hom aangetrek terwyl die engel van die Here daarby staan. Daarna het die engel van die Here vir Yeshua beloof, so sê die Here die Almagtige, as jy lewe soos ek dit wil, as jy die voorskrifte van my diens onderhou, sal jy die gesag hê oor my huis, die verantwoordelikheid dra vir my heiligdom. Jy sal toegang tot my hê, net soos hierdie engele. Luister, Yeshua, hoëpriester, jy en jou vriende wat voor jou sit. Jou vriende is 'n teken van iets wat kom. Ek gaan my dienaar Lot nou bring. Ek sit voor Yeshua klip neer, en op hierdie een enkele klip is daar 7 oë. Ek gaan nou 'n graveesel daarop aanbring, sê die Here die Almagtige, en ek gaan die sonde van hierdie land op een enkele dag wegneem. Daardie dag, sê die Here die Almagtige, sal die mense weer rustig oor en weer na mekaar roep, onder die wingerdstokke en die vyebome. Vriende, ek en jy, as Nuwe Testamentiese gelowiges, glo dat daardie dag aangebreek het met die kruis van die Here Jesus Christus. Ons is in die seisoen van Kersfees. Ons is in die tyd wat ons die koms van die Here Jesus aarde toe vier. Wat ons vier dat hy gekom het juis om ons sonde te vergewe en ons vry te spreek. So kyk hierdie beeld. Hier staan die hoëpriester. Sy klere is vieslik vuil. Onrein. Onwaardig. En wat doen God? God bestraf die Satan. Dat die Satan bring
vir Yeshua, hy wil vir Yeshua shame. Hy wil hom aankla, hy wil al die goed van hom vertel. En die Here draai om en hy straf die Satan. En vir Yeshua sê hy, kom, ons gaan hierdie vuil klere uittrek. Ons gaan vir jou skoon aantrek. En jou sondes, dis vergewe, dis afgeskryf, dis skoon gewas met die bloed van die Here Jesus Christus. Jou sondes is vergewe. En hy word weer aangestel, kry weer sy roeping, kry weer die versekering by God. En dan kom hy nog 'n ongelooflike ding van, ek gaan die sonde van die land wegvat. Jou vergifnis staan eindelijk in 'n teken van groter vergifnis, wat ek vir die mensdom wil gee. Dalk wil God jou nog gebruik. Dalk wil God jy sê, jy moet die vergifnis beleef en ervaar, sodat jy vir ander mense kan lei, dat hulle ook vergifnis kan ontvang. Sodat jy iewers met iemand dit kan deel, wat ook struggle, wat ook sukkel, onder die las van skuldlas en sonde, skuldgevoelens. En kan hulle ook die vryspraak beleef. En die las ook van hulle skouers afkom, sal hulle hoor dat God vergewe. Dis wie God is, dis in sy wese om te vergewe. Hier sien ons dit, dit is die hart van Sagaria, sy hart van die hele profetiese boek, wat vir mense weer moed inpraat. Wanneer mense moet terugkeer na die land toe, wanneer hulle versla is en moedeloos is, en nie mooi weet, en ook sikkel om te glo, die hart van die boodskap wat moet moed bring, is jylle sonde is vergewe. Jylle die hele wêreld geskiedenis, die hele wêreld geskiedenis draai om die kruis. Dis die hart van die evangelie, die hart van my en jou geloof, dat ek en jy ontvang vergifnis. Ons staan nie meer onder die vloek van die wet en van die sonde en straf nie. Ek en jy staan onder die kruis. Ons staan onder die genade. Ons word vrygespreek op grond van wat die Here Jesus Christus gedoen het. Mag jy vandag uit hierdie genade en vryspraak gaan lewe. En ek wil vir jou uitnooi, as jy sukkel, as jy sukkel om hierdie vryspraak te ervaar en te beleef en te vat vir jouself, kom praat met my, maak 'n afspraak, laat ons mekaar sien, laat ons daaroor praat, dat ons saam bid daaroor. Maar jy moet hoor dat God jou vergewe het, dat hy vir jou skoon klere aantrek, en dat hy vir jou bitter lief het. Amen. Vriende, ek lees vanoggend 'n gebed wat kom uit Wes-Afrika met die oestyd, stille gebed wat hulle bid. Here God Almagtige, ons het die oes ingebring, maar dis u reën wat die aarde nat gemaak het. Dis u son wat die broodwortel en die mielies uit die klei na bo getrek het. U genade het seëning op seëning oor ons land gestort. Stroompies het riviere geword, moerasse het in mere verander, spekvet koeie staar herkouend oor die groen see van die savannas. Die reën het ons hitte se klei mure afgepluister en die muskiete het in die baie water verdrink. Here, die veldpatats het uitgeswel soos lammers, die broodwortel smelt op ons tong, die limoene bars uit hulle skille, die piesangs gloei soos goud, o skepper van alles, die aarde sê vir die dankie, die skepsels sê vir die dankie, die lof reis op in ons harte, soos die waters van die groot rivier. Amen. Vriende, baie mooi naweek vir jy, mag jy 'n mooi dag hê, tot ziens.